Ons is steeds op 'n weer rollercoaster en ons ram op en af. Dis warm en koud. Soos ons kan sien in Bombela, donderdag is dit lekker warm met 28 grade, dan raak dit heelwat kouer Vrydag met net 17 en ligte reën, weer koel Saterdag en dan weer vinnig warm Sondag met 30. So is dit warm of koud waar jy woon? Kom ons kyk gou. Donderdag agter 'n koue front het ons 'n sterk hoogdrukstelsel wat hierdie aanlandige vloei sal veroorsaak, gaan heelwat wolke, ligte reënbuie en 'n koue weer inbring vir die kusgebiede en later KwaZulu-Natal. Oggend reënbuie vir die suide van Suid-Afrika, dan versprei die reënbuie al langs die kus hier oor die Wilde Kus en dele van KwaZulu-Natal en teen die aand al langs die oostelike plateaurand in dele van Mpumalanga. Agter daai koue front gaan 'n fris tot sterk yskoue suidwestewind ook versprei al langs die kus van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. 'n Koue aanlandige vloei vir die suidkus en dan sal die wind fris tot sterk waai hier al langs die kus van die Noord-Kaap en die suidkus van ons buurland Namibië. In die Wes-Kaap is dit steeds koelerig al langs die kus met 'n suid-suidoostewind wat later gaan optel in Kaapstad met net 18 grade, is koud teen tye in Hermanus, Bredasdorp en die Suid-Kaap as gevolg van daai ysige aanlandige vloei gaan maksimum temperature maar sukkel om 15 grade te bereik. Dit gaan bewolk wees met ligte reën aan en af. So ook heelwat kouer oor die sentrale gebiede van die Wes en die Oos-Kaap, soos daai sterk suidwestewind versprei al langs die kus. Hy is ysig koud en gaan heelwat kouer weer inbring vir die Oos-Kaap. Jy kan ook sien dit gaan bewolk wees met ligte reënbuie hier en daar en maksimum temperature net so rondom 15 grade vir die binneland asook die noordoostelike gedeeltes. En dan gaan daai aanlandige vloei ook heelwat koue weer inbring vir KwaZulu-Natal, heelwat wolke en ligte reënbuie hier en daar, 20 in Durban. En later gaan die reënbuie versprei oor die noorde en 'n ligte reën teen die aand sal versprei al langs die oostelike plateaurand. Maar voor die reën kom, gaan dit vinnig warm raak in die Laagveld met 28 in Bombela, soos ons gesien het, en 31 in Skukuza. Voor die front is dit ook 'n sonskyn, warm tot baie warm dag in Limpopo met maksimum temperature so rondom 30 grade. Dit raak ook warm in Noordwes, temperature in die hoë 20s, maar die wind gaan so 'n bietjie optel oor die sentrale en westelike gedeeltes waar die weerdiens waarsku teen weggelbrande, so asseblief wees maar net versigtig. In die Noord-Kaap is dit twee verskillende wêrelde. In die suide waar dit gaan koud wees en matig in die noorde, maar winderig hier al langs die kus en is 'n koelerige dag in Alexanderbaai. Dan in die Vrystaat gaan die wind so 'n bietjie optel in die ooste. Dit is koeler oor die sentrale en die weste. Temperature so in die middel 20s, so dit gaan steeds gemaklik wees. Selfs in Gauteng, dis 'n sonskyn en 'n lieflike donderdag met 'n maksimum van 28 in Pretoria en 27 in Johannesburg. Ons beweeg nou na ons buurland toe waar ons kan sien daai suidewind gaan sterk waai teen tye oor die suidelike kus hier in Lüderitz, 25 grade, maar is warm in Mariental, koelerig in Walvisbaai, mistig die oggend en dan baie warm in die noordooste, temperature in die middel 30. Teen Vrydag gaan daai hoogdrukstelsel steeds nog reënbuie en koue weer inbring vir KwaZulu-Natal. Dis ook heelwat koeler en bewolk in Mpumalanga en Limpopo met ligte reën en ook so 'n paar grade koeler in Gauteng, maar steeds gemaklik met temperature so in die middel 20s. Dan teen die naweek het ons die volgende koue front wat reënbuie bring vir die suidweste. Die wind tel op voor die front oor die sentrale gebiede en 'n bolig trog wat enkele donderbuie gaan bring vir die binneland. Wel, dis al van my af. Onnodig mooi weer. Geniet jou dag.